7 goed om deur te druk. Nommer 1. Hou jou oog op die bal. Moenie op die badkamerskaal fokus nie. Fokus op gesondheid. Nommer 2. Wees geduldig met jouself. Weet dat jy dekades lank verkeerd geëet het. Jy kan nie in 2 weke die resultate kry wat jy graag wil hê nie, omdat jy dekades lank verkeerd geëet het. So, het sou fair wees as jy jou liggaam 'n kans gee. Respekteer jou liggaam. Geef jou liggaam die regte boublokkies van gesondheid. En jy doen dit met die carnivore, met die keto word dieet. Ek is trots op jou, omdat jy die carnivore dieet doen, en omdat jy deel is van die coaching platform. As jy op die coaching platform is, as jy nog nie daar is nie, oorweeg het. What's up, man? Die derde ding. Breek jou doelwitte af in praktiese goed wat jy kan doen. Die heel eerste ding het jy reeds reg gedoen. En dis om 'n langtermyn visie te hê. Carnivore is nie 'n 3 weke dieet nie. Die vierde ding gaan ek vir jou vertel op my coaching platform. Sien jou daar. What's up, mate?